As ons praat van me and you, dan identifiseer ons. Dan sê ons ek en jy. Dis belangrik om te sê ek en jy. Dit gee soos van verbintenis, amper 'n intimiteit. Monique, hierdie is me and you, is jy en jou moeder se skepings. Dis wat julle doen. Dis waar julle passie lê, dis waar julle harte lê. So dis ons goeders. Die me and you kom van ons eerste twee letters van ons name af. So ek is Monique en my ma is Jolani. En dis maklik, want dis 'n maklike naam om te onthou en dis iets lekkers, want dis 'n passie wat ons deel en dis 'n ietsie van onsself wat ons bymekaar sit. Hoe voel dit as jy en jou moeder mekaar aanvul? Want hier's duidelik smaak, hier's duidelike ooreenstemming, hier's amper 'n ritme. As ek in hierdie winkeltjie is, dan ervaar ek 'n ritme. Julle twee, uiteraard ma en dogter, assosieer met dieselfde goed, sit dieselfde waardes op sekere goed. Ja, ek dink ons doen verseker en ons vul mekaar aan, want dan partykeer dan sal ons nou sit, dan sal ons sê, "Jesus, hoorie, ons het die idee, maar jy weet nie hoe om dit uit te druk nie." Dan sal die ander een sê, "Maar wag, wat van ons druk dit so uit?" So ek dink ons vul mekaar lekker aan, want ons dink dieselfde in baie opsigte en ons smake is dieselfde. So in daai opsig dink ek bots niks met mekaar nie. En hierdie is 'n geskenkwinkel, maar nie net 'n geskenkwinkel nie. Dit het ook klere in. Ja, dit het ook klere in. Ek sê altyd, partykeer as jy 'n geskenk vir iemand soek, dan weet jy nie altyd wat nie en dan kom jy by 'n plek, dan het jy darm 'n verskeidenheid om uit te kies en partykeer is iemand 'n geval van hy sal nie huisgoed wil hê nie, maar hy sal eerder iets, 'n kledingstuk wil hê wat hy eerder meer sal nie waardeer nie, meer sal dra byvoorbeeld of meer gaan gebruik wees as wat hy byvoorbeeld 'n lapblom sal koop. Dit gaan vir hom meer van waarde wees om iets te dra as wat dit net uitgestal word. So jy moet probeer vir elkeen se smaak maar na te kyk en te akkommodeer. Dis die belangrikste, om baie mense te kan akkommodeer, want hoe meer jy akkommodeer, hoe groter is jou mark. Dis hoe dit werk. Ja. Monique, nou is julle by Dark Chocolate. Julle deel met Dark Chocolate. Dink jy Dark Chocolate komplementeer me and you? Ek dink verseker so, want wat dit baie lekker maak is, ons ken mekaar al lank, ek en Tannie Ilse en Ilandra en my ma, ons is bure. So daar's 'n klare verstandhouding al wat oor jare gevorm is en ons huissmaak en alles is presies dieselfde soos Dark Chocolate en ek dink as jy na van die produkte en goeders gaan kyk en van die stukke wat op beskikbaar is, dit kom mooi ooreen, dit vleg in mekaar en dit vorm 'n prentjie, 'n eenheid. En ek dink dis belangrik, want dit help nie daar's nie 'n eenheid nie, want dan's niks pas niks nie, ons het de mekaar. Dit moet 'n ritme hê, want dit, hoe kan ek sê, dit kom by mekaar uit. Dit vorm 'n geheel en dis die belangrikste, om 'n geheel te kan vorm.